Daar's hy, welkom by vanmiddag se vragmotor geselsie. Ons praat vanmiddag 'n bietjie die jeug. Waar staan ons met die jeug? As ons gaan kyk, as jy nie weet wat jou geskiedenis is nie, dan dink ek weet jy ook nie waartoe jy op pad is nie. So vir jou om te bepaal wat jou koers is, moet jy weet van waar af jy kom. Nou ongelukkig, as gevolg van die huidige stelsel van hoe die goed opgestel is, dink ek het ons jeug baie vervaag in dit wat regte boervolk, tradisie, ons kultuur, daai goed moet ons weer begin opsoek. En dit is eenvoudig. Kom ons begin sommer by die eerste liedjie wat opkom. Afrikaners is plesierig. Daai is nie die waarheid nie. Die oorspronklike bewoording is Transvaalers is plesierig. So weer eens het die Afrikaners gegaan en die hele boerding gekaap. Maar dit weet julle nou al teen die tyd, dat daar groot verskil is tussen 'n Afrikaner en 'n boer. En vir die van julle wat dalk nog nie weet nie, gaan kyk of jy oupas en oumas het wat uit die Anglo-Boere oorlog uitgekom het van 1902, dan ook die groot trek. Soek daai gedeeltes op, en as jy familie gehad het wat daar uitgekom het, dan is jy heel moontlik 'n erfregtelike boer wat kan aanspraak maak op dit wat jou voorouers basies verloor het na 1902. So dit is belangrik dat ons ons jong mans en vrouens leer wat ons geskiedenis behels en waaroor dit werklik gaan. So ons gaan begin met 'n reeks en kommentaar gerus of julle bietjie meer wil weet van dit, waar ons gaan begin kyk van waarso het ons verkeerd gegaan, waar het ons afvallig geraak, en hopelik in daai lesse sal ons kan sien dit wat ons ons jeug moet leer oor wie was die boervolk se verraaiers gewees, wie was teen ons gewees, wie was vir ons gewees, en ek glo ons gaan 'n bietjie meer lig op die onderwerp kan sit, sodat jy kan weet en dat jy ook jou kinders reg kan leer, sodat hulle nie die geskiedenis vergeet nie, want die wat vergeet wat in die geskiedenis gebeur het, is verdoem om dit weer te herhaal. Dit is al deur die eeue heen bewys, en dis onvermydelik. Jy gaan weer deur daai selfde proses gaan. So, kyk gerus, hou die spasie dop, en ons sal vir julle 'n bietjie meer goed opsit oor wat werklik in die boervolk se geskiedenis gebeur het, en vir al die jong mans en vrouens daar buite, julle is die toekoms. Vermagtig jouself met kennis, en dan kyk ons waarvan dit ons. Seën vrede, als dit mooi is.